Ek klim vir 'n treinrit wat my glo my lewe gaan weerspieël. Klomp stasies op my pad. Sommige mooier as ander, maar elk uniek. En dan die moerkoffie, die lewe se vernis, rond, vol, geurig en vol smaak, ryk en lekker. Drink hom slukkie vir slukkie, geniet hom. Laat hy oor die tong rol, want by jou stasie is die rit verby. Die rit weet te flits van die geheue. Môre, my vriende, wat ek meen, ja, en jy spesifiek my groot vriend, wil ek dinge daar by jou, ja, hier is die man, sal weer Saterdag, tyd vir die Moerkoffie Express, en ek sit hier in die atelier, ek kyk so uit, die wind is besig om so liggies deur die blare te streel, het lyk asof het 'n persgebloeisel mooi dag hier in Dubai gaan wees. En ja, dit is wonderlik, het gaan lekker wees om vir jou op die trein te sien, ons so 'n bietjie moerkoffie te drink. Moerkoffie is mos, hoe sê hulle, voedsel vir die siel, veral so op 'n Saterdagoggend hier aan die begin van die naweek, altyd lekker om vir jou te hê. Jy nou wat ek besef het is, voordat ek dit sê, moet ek sê, my gunsteling, wil ek op sy TV-kanaal, jy kan dit 'n TV-kanaal doen, is natuurlik YouTube, wat ek meen, het maak nou nie saak wat jy soek nie, waarvoor jy vra nie, op YouTube gaan jy dit kry, op geen ander TV-kanaal kry jy wat jy op YouTube kry nie. Nou, soos ons almal weet, YouTube is 'n gratis kanaal, maar hulle het natuurlik adverteerders wat daai geldjies inbring, so jy gaan, as jy iets kyk, so elke nou en dan, gaan jy, ja, so 'n bietjie advertensies moet deursit, van hulle kan jy vinnig skiep, en dan moet jy, vir die hele tydperk moet jy kyk, en die een gunsteling ene natuurlik is Tai Chi. Honed body. Tap the screen to join. Almal moet nou Tai Chi doen, veral old-timers soos ek, die moet jy Tai Chi doen, oefeninge en so, ek glo die goed werk. Ek het nog net daarby uitgekom nie. En dan is daar natuurlik absurde advertensies, soos hierdie ene. This has nothing to do with forex trading, pyramid schemes, or any of the online gimmicks you may have encountered before. We're talking about legitimate investments through a well-established company that has granted access to its automated trading platform. Their proprietary system uses advanced technology. We ran a limited test with a small group of volunteers. Every single participant earned more than 23,500 Rand within their first week. And here's the most impressive part. If you don't earn at least 16,000 Rand on your very first day, I will personally refund your entire investment. Gaan jy nou werklik by oom Olifant geld belê? Hulle vertel vir jou, hierdie is nie 'n scam nie, dis nie 'n snaaksigheid nie, hierdie ding is die real deal. Maar dit daar gelaat. Een ding wat ek agtergekom het, baie van ons podcasters, veral in Suid-Afrika en so ook, hulle spandeer baie tyd om goed na te vors. En ek het groot waardering en groot respek daarvoor. Dat hierdie mense vir ons hierdie inligting en opinies en so meer bring. Want dit kos hulle geweldig baie tyd. So dis 'n kwessie van respek. Maar hierdie videoetjies wat ek elke Saterdag 1 keer, partykeer 2 keer, partykeer 3 keer 'n week maak, is baie net om met jou, my vriend, so 'n bietjie idees en gedagtes te deel. Want ons almal leef soos 'n rot op hierdie ding wat draai, ons hardloop, hulle noem dit die lewe. Ons probeer oorleef, ons probeer 'n eerlike en eerbare lewe maak, in die sweet van ons aangesig.
En daar buitekant, in die grote wye wêreld, strook die goed wat ons probeer doen, om goed te doen, om deel te wees, om by te dra, eintlik nie met die narratief in die agtergrond nie. Nou, ons almal het al gehoor van die New World Order, en het was altyd die Illuminati genoem, die verligtes. En ek dink Bush was die eerste ene wat gesê het, ek is die seun, die walgwors, wat gespraat het van diese New World Order on its way. Ek dink amper dit kan al Clinton wees, en dis herhaal deur Bush, en dis ook herhaal deur Barack Obama. Het ek nog nie van Trump gehoor, die Trump kry uit sommer sy eie New World Order, lyk het vir my. Maar dit ook daar gelaat. Ek en jy wat studente was van die ekonomie, terwyl ons gesit het, die ekonomie geleer het van, basiese aanbod, vraag en aanbod, dis blijkbaar die middelsenter van die ekonomie. Alles draai daarom, vraag en aanbod, en ons het geleer van prysindekssyfers en al die aspekte van die ekonomie, en ons is groot gemaak met die idee dat dit is waaroor die ekonomie draai, en it's good, en ons is geleer oor kapitalisme, sosialisme en communisme. Maar, deur die jare het ons al vastgebrand, en ek het baie kere gekyk en gesit, en ek doen dit vandag nog, dan kyk ek na sekere goed wat gebeur in die ekonomie van vandag, en dan dink ek, hoe vergelyk het met dit, wat ek geleer het, as 'n student van die ekonomie vir 3 jaar, staan het 8 tot matriek. Dan kyk ek, is weird, dit werk nie so nie. Even as jy vak vat soos rekeningkunde. Rekeningkunde wat ons op skool gedoen is hier, rekeningkunde van vandag, pastel en daai tipe van goed nie. Also hier en daar so 'n paar vae ondertone van dit wat ons gedoen het. So, ek het by myself besluit, weet jy wat, vir jou om te gaan navorsing doen oor al hierdie goed, is onmoontlik. Jy het eenvoudig nie die tyd daarvoor nie. Alles is alles daar vir ons en so. So, wat is jou teenvoeter vir dit? En ek het besluit, weet jy wat, ek gaan meer intens begin kyk na sekere aspekte, soos geld, die ekonomie, waar kom geld vandaan? Hoekom werk geld vandagse ekonomie, soos dit werk? So ek deel hier onderaan, deel ek vir jou altyd links, om self te gaan kyk, sou jy wou, self te gaan kyk, na hierdie type van goeders. En dit is nie net interessant nie, alles is ons dondes interessant deesdae. Dit is uiters kommerwekkend, dat die geld waarmee ons vandag werk is eintlik 'n Ponzi scheme. Mense praat altyd van, that's a Ponzi scheme, that's a Ponzi scheme. The whole banking system is a Ponzi scheme. As jy diep genoeg gaan grawe, kyk na programme soos hierdie. The UK, the European Union, Australia, Canada, the collective West is fully subordinate to US corporate interest because they're rolling over the debt-based Ponzi scheme. Yes. They have access to the financial industrial complex tools. They can create a currency war if they want to destroy your wealth. They can laden you with debt, which they can roll over. They can use intelligence and military in order to destabilize your country, turn genuine riots into color revolutions, take away somebody that represented the people and install a dictator that takes the corrupt money in order to privatize all their resources and make sure that Chevron, Exxon, Lockheed Martin, General Dynamics, JP Morgan, the IMF, all can come in and use your country as an asset management portfolio. So most people, when they hear this, they think, is this some kind of organized cabal? It's actually not. It's a ruthless game of betrayal. En dit is nie weird shit en conspiracy theory nie, al die bewyse is daar. So ek pos vir jou, eerstens, 'n link
oor wat hierdie ou onlangs gesê het in 'n gesprek. Ek deel dit met jou. So kyk 'n bietjie hierna, en dan los ek ook vir jou 'n link van, wat is eintlik werklik in die wêreld aan die gebeur? You have a problem. Where is the money to repay the interest if every pound is a debt? And you soon realize that, well, the money to repay the interest doesn't exist. And so you have to find someone else to take on another loan in order to repay the interest on the money that doesn't exist. And so structurally, that is how the pound is created, how the dollar is created. And so you have a number of consequences to that. The first is you treat every consumer as an asset. You try and get them in debt. You treat every corporation as an asset. And those corporations, they can either get access to 0% loans, which is at the highest level of power, the closer you are to a central bank, or you're a small business and you pay, you don't get a loan for a start because they'd rather lend it to the consumer for a house that isn't going to run away. Or you pay the highest level of interest, whether it's 30% on a credit card or a payday loan at the consumer level. And so the corporate debt market is really for the highest levels of power, and the small to medium-sized enterprise doesn't really get the loans unless they've got some kind of cash flow type of thing. And then at the third one is the most obvious one, which is the government. Mm-hmm. And so when the consumer goes bankrupt, you restructure it and put it on the government's balance sheet. And the first thing to understand is that this system was created in England, so it's interesting that we're going to be discussing UK today. Oops. Because it was our creation. We copied bits and bobs from Amsterdam. They had the Dutch East India Company, which was the private corporate interest, and then they had the Amsterdam Central Bank. But we created this loan mechanism to fund wars, and that was 1694. Now, once you have that set up, you need the government to continually take on more and more debt. And the way to do that is you need to try and get a productive asset at the end of that debt, because you can keep rolling over as long as the government, as long as you're building your capital. And so the British Empire created this concept of mercantilism. And mercantilism was essentially, all right, well, let's create the best military industrial complex, the naval fleet. Let's create a private corporate interest, which was the British East India Company. Let's create a mechanism for the government borrowing the money. And then let's create a mechanism for funneling it back into the private corporate interest. And what would the private corporate interest do? Well, it would do colonialism. If it meant, okay, let's get all of China's silver, let's get them addicted to opium and build a bank called HSBC. Or let's go to India, let's steal all their gold, get all their tea resources, commit a famine, and make them fully subordinate to the British pound. Ja, het jy dit? Uit hierdie ou se bek, en as dit is soos hy sê, soos ek sê, dit is die conspiracy theory hierdie nie, man. Dit is daar. Al die bewyse is daar. As jy fyn geluister het, is al die bewyse daar. Dis naar, maar dis waar. Die tweede video wat ek met jou deel, is hierdie ou wat vir jou wys en vertel oor hoekom hy reken, ons is baie na aan die val. Very close to the fall of the American Empire. It's absolutely inevitable. Dit het gebeur van tevore met die Spaanse Ryk, dit het gebeur met die Nederlandse Ryk, dit het gebeur met die Engelse Ryk, en hier staan ons vandag 80 jaar later met die Amerikaanse Ryk. En dis net nie volhoubaar nie. Die hele ding van sogenaamde kapitalisme spesifiek, as jy die eerste video gekyk het nie. It's a scam. $38 trillion. That's America's national debt. Right now, today, not next year, not projected. Actual debt sitting on the books as of December 2025. And if you think that number doesn't affect you personally, I need you to listen very carefully to what I'm about to tell you. Because
while you were scrolling social media and watching Netflix, the largest financial institutions in the world started doing something they haven't done in 75 years. They're moving money, massive amounts of money, out of dollar-denominated assets, quietly, systematically, without headlines. And this isn't conspiracy theory. This is documented capital flow, public filings, treasury data, numbers you can verify yourself. By the end of this video, you'll understand exactly what's happening, why it's happening, and most importantly, what comes next, because there's a pattern here. A mathematical pattern that's played out 3 times in the last 500 years. Same stages, same warning signs, same devastating outcome. And we're watching it unfold again, right now, in real time. The only question is whether you'll see it coming, or whether you'll be asking, like millions before you, how you missed all the signs. Stick with me, because the next 15 minutes will change how you think about money forever. Global debt just hit $251 trillion according to the IMF's latest data. That's 235% of global GDP. Wel, noodloos om te sê, is waarmee ek my besig wanneer ek 'n tydjie af het. Ek kyk na verskeie ouens se opinie, trek parallelle, hoe sê hulle deesdae, I connect the dots. En dan maak ek my eie opinie. En ek moet sê, dit help nie 'n ou gaan bekommerd wees nie. My ou partner vir altyd vir my, kom besig jouself met dit wat ek meen, as niks wat jy daarin kan verander nie. Sê ek is reg, maar ek wil hom weet. Daar is 'n moontlikheid dat die bloue hemel op ons koppe kan val. En as ons sou blou petjies dra, soos menigte blou bulle van tevore, of blou helmets daai met die horings, ek wil of my een van daai kry, dan weet ons ten minste hoekom. Kap het flou, sien vir jou net nou op die trein. Groetnis. En onthou, moerkoffie. Onvervangbaar, voedsel vir die siel. Radio South Africa. Your voice. 24/7.